Dag sê, in vandag se broodbrokkie gesels ons oor die krag van Bybelse klaagliedere en waarom dit geestelik gesond en deel van ons geloofsgroei is om ons diepste hartseer en vrese eerlik voor ons Hemelse Vader uit te stort. Ons daaglikse teksgedeelte kom uit Psalm 142 vers 2 en 3 wat soos volg lees: Hardop roep ek die Here aan, hardop smeek ek die Here. Ek stort my klagte uit voor sy aangesig, ek maak voor sy aangesig my nood bekend. Dit is 'n algemene wanopvatting dat geloof beteken ons moet ons pyn en worstelinge agter 'n strak glimlag wegsteek. Ware Bybelse geloof, die soort wat volhoubare geestelike groei en heiligmaking kweek, behels juis onverskrokke eerlikheid voor God. In figure soos Dawid in die Psalms en Jeremia in die boek Klaagliedere sien ons gelowiges wat nie gehuiwer het om ons ontsteltenis, vrese en diepste rou met God te deel nie. Hulle klaagliedere was nie 'n teken van ongeloof nie, maar 'n bewys van intieme afhanklikheid. Hulle het geweet dat God groot genoeg is om hul pyn te hanteer en deernisvol genoeg is om daaroor om te gee. Om jou hart voor God uit te stort, is 'n wesenlike deel van jou daaglikse wandel as disipel. Dit verskuif ons fokus van ons eie onvermoë na sy almag en genade. Net soos Jesus in die tuin van Getsemane sy diepste worsteling met die Vader gedeel het, terwyl hy homself volkome aan God se wil onderwerp het, so word ons genooi om ons eerlike emosies na die troon van genade te bring. Sodoende open ons die deur vir God om daardie rou emosies deur sy instandstellende krag te transformeer, sodat ons versterk word en met geloof in ons heiligmaking kan volhard. Neem vandag 10 minute om jou eie klaaglied aan die Here in 'n joernaal te skryf. Wees volkome eerlik oor jou spesifieke pyn, frustrasie of onsekerheid. Moenie jou woorde filter nie, sodat jy daardie las werklik op hom kan werp. Nadat jy jou hart uitgestort het, neem 'n doelbewuste geestelike stap. Trek 'n streep onder jou woorde en gebruik Filippense 4 vers 13 as jou anker van geloof deur dit neer te skryf. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Gaan stap daarna 'n entjie buite, haal diep asem en rig jou gedagtes op Christus. Laat hierdie onbeswaarde vryheid jou in staat stel om vandag in sy rus te wandel, met die wete dat hy jou toevlug is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek bely dat ek soms my pyn en hartseer vir U probeer wegsteek. Dankie dat U my nooi om my hele hart voor U uit te stort en dat U my veilige toevlug is. Help my om in my seer kry, deur geloof te groei, my vrese vir U te gee en volkome te rus in U genade en instaatstellende krag. In die naam van die Here Jesus Christus vra ons dit. Amen.